geleentheid om by julle te wees vanmôre en ek sê dankie vir julle almal om na my ook te kom luister hoe die Here deur my kan praat, soos dat hy met elkeen van julle kan gebruik om te praat. Want hy sê, ons is almal sy kinders, nie net een, almal. Of jy 'n sondaar is of jy nie 'n sondaar is nie, jy is sy kind. Maar die ding is jou keuse. Waar wil jy die einde van die dag wees? Van die jou lewe eindig. En so wil ek ook vir die mense op die netwerk sê, julle wat luister, dat julle ore sal oop wees. En die Here het daar 'n roeping vir elke van julle daar buite ook. Ons weet, ons kan nie almal by die kerk uitkom nie. Ons weet baie verskonings. Maar die Here verstaan elkeen man se hart, soos hulle vanmôre al reeds gesê het. Maar laat ons ook kan toemaak en net vir die Here sê dankie dat elkeen hier is vanmôre. Dankie Here dat U my vanmôre kan gebruik, Here. Dis nie Piet Venter wat U praat nie, maar die Heilige Gees wat deur hom werk, Here. Elke prediker wat vandag op die troon staan naby U, Here, en die werke van U doen, na die gemeentes van hulle, sodat hulle ore sal oopmaak in hulle gedagtes, Here, en bind elke gedagte vas wat die boosheid van die magte kom om dit te vernietig. Want elke mens het U 'n roeping gegee, Here. En laat hierdie woord in elke man en vrou en kind se hart sal ingaan, waar dit Here gaan plaas, Here. Here, en as ek vanmôre tone trap, Here, wie sal elkeen weet, vir dit beteken dit vir hom, om 'n keuse te maak, vir dit wat U wil hê, Here. En so praat U deur elke prediker, nie net deur een, en selfs sal elke werker van U, Here, want U gebruik ons, soos U wil, Here. Nie omdat ons dit verdien, Here, maar soos U wil geskied. Amen. Toe pastoor Mariaan my gesê, Piet, kan jy vir ons die woord bring? Toe sê ek, ja. Want het gaan vir my 'n eer wees om hier by julle te kom, die woord te kom dien. En as julle hierdie liedjies gehoor het, en die wat het mooi verstaan het, kan julle mooi verstaan het waaroor hierdie Here preek gaan. Die preek is nie net 'n preek nie. Dis om julle ore oop te maak wat die woord vir ons sê. Want toe Mariaan vir my sê, dit kom preek vir ons as jy kan. Toe sê ek ja. En ek het dadelik my oor toegemaak en ek het vir die Here gevra, waaroor moet ek praat? En hy het my gesê, die doop. Want die mense verstaan nie die doop nie. Amen. Wat is die doop? Johannes die doper het gedoop. En dat Jesus het na Johannes die doper gegaan om gedoop te word. En as julle gaan sien die doop van Johannes die doper wat ek gaan lees, en ek baie plekke vir julle oopmaak en verstaan hoekom ek sê die doop is nie net 'n doop nie. Nou gaan ek julle verduidelik dat julle kan sien hoekom Jesus eers op 'n later tyd gedoop is en nie in die begin. Want ons almal weet hy was heilig. Want hy is heilig vandat hy gebore is. En dat hy in die kerk ingegaan het toe hy 12 jaar is in die sinagoge om te gaan lering te doen. Ons lees vanmôre, ek gaan julle baie verse gee. Ons verstaan dat die woord, hierdie is die woord. En die woord is die waarheid. En ons moet die waarheid spreek, wat die Here vir ons gee. Want as jy hier uitspreek en jy doen dinge, wat jy nie volgens die woord doen, kan jy maar daai baadjie gaan uithaal en uitskeer, want dan is hy nie toepassend vir jou nie. Dan sal ons sien hoe gaan jy die koninkryk van die hemel in. Ons lees uit Matteus 3. Ek gaan baie lees, julle sal verstaan hoe ek dit doen. En daardie dae het Johannes die doper opgetree en in die woestyn van Judea gespreek en gesê,
bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Ek gaan julle gou 'n bietjie verduidelik die eerste stukkie. Die woord praat met ons 118 keer van bekeer julle. En in die eerste boek waar jy praat van bekeer jou, as jy kan gaan kyk, is in Timoteus 30 vers 2. Dit word die eerste keer in die Bybel geskryf dat jy moet jou bekeer. En as jy gaan kyk in die woord, hoe vroeg is dit al in die woord wat jy al praat van bekeer jou? Want ons gaan later sien in die doop, dus ek sê, jy kan nie net gaan doop omdat jy nie gaan doop nie, want baie mense dink omdat hy doop maar nie. En so is die 118 keer in die woord geskryf, bekeer. 75 keer in die Ou Testament. Ek het baie sit al in die Ou Testament gesê, hoeveel keer het God vir die volk en Moses al vir die volk sê, bekeer julle. Want julle land kan verwoes word as jy jou nie gaan bekeer. En dit is jou land waar jy in jouself sit. Jy het ook 'n land waar jy mee besig is om met God te dien te word. Want as jy nie jou land gaan skoonmaak, gaan jou land dit nie maak nie. Want as jy gaan nog 'n oes hê, wat moet jy doen? Jy moet voorbereiding doen. Wat doen jy vir die doop? Jy moet voorbereiding doen. Ek gaan julle wys hoekom ek dit wys. Dit sê. En dat dit is 43 keer maar in die Nuwe Testament gesê. Bekeer julle. Julle sal my glo, Jesus het dit ook gesê. Want dit is van die deur die profeet Josua gespreek. Is toe hy gesê, die stem wat roep in die woestyn, berei die weg van die Here, maak sy paaie reguit. En hy, Johannes, het die kleed gedra van kameelhare en leergord om sy heupe, en sy voedsel was sprinkane en wilde heuning. En Jerusalem en die hele Juda en die hele omtrek van die Jordaan het uitgegaan na hom toe. En hulle het deur hom in die Jordaan gedoop met die belydenis van hulle sondes. Sien, hulle is gedoop omdat hulle bekeer. Hulle het nie net gaan doop omdat doop is nie. Hulle moes eers gaan bekeer, want Johannes het aan die begin gesê, gaan bekeer julle. Hy het hulle lering gegee. Want as jy nie die lering ken, hoe kan jy gaan doop? En dit is die woord om te gaan leer. Dit is hoe ons gaan sien vorentoe. Hoekom ek sê, gaan kyk, ons moet opkyk na Jesus. Want hy het ons alles geleer wat ons moet doen. Ons is sy navolgers. Want dis kom hy ons geleer het uit die woord. En hulle is gedoop met die belydenis van die sondes. Maar toe hy baie van die Fariseërs en Sadduseërs na sy doop sien kom, sê hy vir hulle, arme geslag, wie het julle aangewys om te vlug vir die toorn wat aankom is? Dra dan die vrugte wat by julle bekering pas. Hoeveel van ons wat gedoop is, het nog hulle vrugte? Maar hulle is al gedoop, hy gaan doop omdat hy gedoop het, omdat hy wou gedoop het, want hy het nie lering ontvang nie. Hoeveel van ons mense op hierdie aarde gebruik hulle vrugte? En moet nie dink om uit julle self te sê, ons het Abraham as vader nie. Want ek sê vir julle dat God mag het om uit hierdie klippe kinders vir Abraham op te werk. Hier kom die belangrikste dele van, maar die byl lê ook teen die wortel van die bome. Elke boom wat geen goeie vrugte dra nie, word uitgekap, op die vuur gegooi. Nee, wat sê hy dan? As jy nie jou vrugte gedra het, nadat jy gedoop is nie, dan bly jy nog in sonde. En as ons gaan kyk, toe Jesus gedoop is,
Hy was nie 18 jaar nie. Hy was nie 20 jaar nie. Hy was in sy lering gewees tot hy 30 geword het. Toe hy 30 geword het, toe is hy eers gedoop. En nadat hy gedoop is, toe sê hy, hoor mooi wat ek sê, toe word hy uitgegaan na die versoeking toe. Onthou toe hy die water uitgegaan het, toe die Heilige Gees op hom gekom het, toe die Gees hom gevat na die woestyn. So as jy gaan gedoop word, jy is in daai doopwater in, en jy kom uit, en die Heilige Gees is oor jou. Dit beteken, nou is jy skoon gewas met die bloed van die lam. Want as jy uit daai water uitklim, en jy stap hier uit, en jy gaan stap in jou kar in, en jy gaan vat 'n sigaret, wat help die doop jou? Nou gaan ons kyk na die versoeking van Jesus. Onthou, hy sê, en toe Jesus deur die Gees weg het, die woestyn om versoek deur die duiwel. En nadat hy 40 dae en 40 nagte gevas het, het hy naderhand honger geword. So as jy deur die doopwater was, en jy was sterk in God met jou lering voordat jy gedoop is, want jy het mos voorberei, want Johannes sê, gaan bekeer jou voordat jy doop. Daar wys Jesus vir ons, toe hy gedoop is, en hy het eers lering ontvang, toe doop hy, en toe gaan hy in die woestyn in. En as jy daai badwater uitklim, dit meen, jy gaan in jou woestyn in. So jy moes al gereed gewees het as jy daai badwater uitgekom het, jy's heilig. Want jy was al reeds heilig toe jy daar uitgegaan het. Want jy het jou sonde uitgewas. Elkeen van ons wat deur die doopwater gaan en jy glo, vertrou op God, dit wys jou. Want Jesus sê, want hy sê jy kan nie van toe die Satan om ons weggevoer het, maar hy antwoord en sê, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat in die mond wat uitgaan. So die oomblik wanneer jy daar uitgaan, begin jy als spreek van die heiligheid van God. Want hoe kan jy van die heiligheid van God praat, as jy daar uitgaan en jy klim in jou kar, of jy al die bottel brandewyn onder jou voet trek en jy vang 'n slukkie? Waar is jou heiligheid dan uit die doop uit? Hoe kan jy die heiligheid as jy daar in die hoek gaan staan en jy gaan rook jou, of jy stap uit of jy druk jou dwelms in jou arme, of jy stap daar uit en jy vloek jou wat voor jou ingery het? Wat help hierdie doop jou? Die Here sê vir my, toe ek so met hom werk hierdie week, toe sê vir die mense, praat hulle soos ek vir jou gee, dus kom ek hier en daar lees uit die woord uit, want dis wat hy my gee. En hy sê toe, as die Seun van God is, werk jouself af, toe hy ons op die tempel gaan, waar is jou tempel? En hy het hom op die tempel vat, hier is die tempel van God. Hoeveel keer het hy gesê, trek uit jou skoene, jy staan op heilige grond. Hierdie van ons is die Here se heilige grond. Hoe dien jy die huis van God? Jy's gedoop. Jy deur die doopwater, jy's heilig. Is jy nog heilig as jy daar uitklim? En jy sit nog in sonde? Dus Jesus is vir 40 dae lank versoeking. Satan gaan jou ook versoek as jy daar uitklim. Want as jy deur daai water uitgeklim het en jy deur die versoeking en jy kan dit weerstaan om na jou kar toe gaan en jy vat die brandewyn en jy sit hom neer en sê ek drink nie meer. Jy het oorwin. Jy vat hy sigaret en jy staan met hy sigaret in jou hand en jy sê nou gaan ek drink en jy sê nee, nou drink ek nie meer. Jy het oorwin deur die badwater van die bloed van die lam. Want jy is heilig. As jy hom neergooi, sê ek rook nie meer, ek drink nie, ek inspek nie. Nie net dit nie. Ek noem dit verslawing. Want jy die verslawing by die kruis van God se voete neergesit. En so het hy
neem die duiwel hom saam in baie hoë berg en hom sê, hier is die koninkryk van die wêreld en hulle heerlikheid, en sê vir hom, al hierdie dinge sal ek aan jou gee, as jy neerval en my aanbid. Weet jy, daai is die belangrike wat die Here vir my wil gemaak het, dis hoe ek vir jou sê. As jy deur daai water uitgekom het die duiwel daar op jou klaar gewag. Hy het vir jou die wêreld oopgemaak. Jy het die keuse gehad om daai deel te vat. Jy as mens, jy het gesê toe jy daar ingegaan het, ek was my skoon, Here Jesus, ek het my voorberei soos U voorberei. Onthou, jy sê tot ons gaan wys. Hy wys ons in die woord, hy het deur die doop, het jy deurgegaan. En jy het deur daai water uitgeklim, en die Satan wag daar vir jou. As jy hom daar kan weerstaan, sal jy na 40 dae die oorwinning kry en jy het heilig geword. Maar die mens, as jy terugval in jou kar en in jou sigaret of jou drankie gaan drink of jou tale gebruik of enigiets wat losbandigheid is van die wêreld, het jy die duiwel aangeneem en nie vergoed. Jy het hom glad nie aangeneem. Dan help daai bad water jou. Hy help jou niks. Want ons is te geneig om vinnig vir die mense wys, ek is reg, ek gaan doop. Maar jy het die lering nie gedoen. Want as jy daar uitklim, het jy al geweet wat die Here vir jou geleer het. Want hy wys vir ons wat ons moet doen. En hy sê, toe sê die Here hom, gaan weg. Satan, wat daar geskrywe is, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen. So toe jy deur daai water gegaan het, wie aanbid jy nou? Wie aanbid jy nou? As jy by sy woord was, sy lering ontvang het, kan jy nie teruggaan en aan die tafel van die Satan te gaan sit. En want die woord sê vir ons, dat as die Here hom oorwin het, kan jy hom ook oorwin. Want jy het voor die kruis by sy voete gesit en geweet, ek gaan nou gewas word. Julle gou hierdie stukkie vra wat die Here vra, maar wat van wat? As jy gewerk het daar buite aan jou kar of iets, jy's vol olie. Jy gaan pad. Hierdie hand het jy nou nie gesien, hier's vuil nie. Vol olie. Gaan jy in jou bed klim met daai foliebed? Gaan jy dan klim? Maar hoekom klim jy dan saam in die sigarette? Hoekom klim jy saam met jou losbandigheid? Maar jy wil nie in jou bed klim met veiligheid nie. Maar jy wil na God toe kom met jou veiligheid. Nadat jy hom gesê het, Here, ek is gewas met die dien. Want daai badwater, soos hy my gesê het, is nie net te doop. Baie mense sien dit, as ek daar deur is, ek heilig. Ek gaan hemel toe. My maat, as jy daar deur is, het jy werk om te doen. Dit is nie net, God het jou gewas en jy is skoon nie. Jy het daai verhouding, wat jy moet punt nommer 1. Jy moet 'n verhouding met God hê. Dis deur jou lering. As jy nie 'n verhouding met God het nie, kan jy nie aangaan. Jy moet 'n afspraak hê met God elke dag. Ek kan nie net met God 'n afspraak Sondag hê nie. Baie mense kom net Sondag by God, ek is 'n Christen. Daar is nie 'n Christen nie, as 'n kind van die Here. Want baie is Christen. Want die woord het daar baie wat my gaan aanroep. Maar hy sal nie die koninkryk van God ingaan nie. Omdat hy daai badwater gemis het. Hy dink hy's deur hom, hy het hom gemis. Want hy het nog sonde gedoen. Hy sê, volg my. As jy hom volg, sal jy die koninkryk van God eendag sien. En die eerste keer, toe die Satan weg en die Heilige Gees hom opgevat. En daarna het God, Jesus, eers begin preek. En nou gaan ons kyk, Matteus 4, vers 17. Wat sê Jesus vir die mense, toe hy met hulle gespreek het? Hy sê, die volk wat in duisternis sit,
het 'n groot lig gesien, en dit wat sit in die land in skadu weer van die dood, vir hulle het lig opgegaan. So as jy in daai donker wêreld was, en jy het jou gewas deur die bloed van die lam, deur die water gegaan het, die Here het jou gewas, en jy kom uit, en jy lig, want Jesus is lig, want hy is heilig. Dan van ons deur, dan toe sê die Here, van toe af het Jesus begin om te spreek, vers 17, en toe sê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Presies dieselfde wat Johannes gedoen. Want Jesus het gegaan vir die lering, en wat kan hy vir jou sê? Bekeer jou van jou sondes. En as jy gaan kyk, al die liedjies wat ons gesing het, jy mooi gehoor wat hy sê, en ek het net so dat een liedjie, ek het sommer heel bo geskryf. Vrees is daar nie. Daai dame het gesê, ja, sy was bang. Daar het hy gesê, nie vrees nie. Jy hoef nie te vrees as jy in daai pad water uit te kom nie. Want as jy met God ingegaan het, gaan jy met God uitklim. En die Heilige Gees sal jou dra, jy hoef nooit in jou lewe bang te wees nie. Want Satan gaan met 'n laaier, met 'n leeuskoring na jou toe kom, en vir jou sê, nie worry nie. Nee, hy sal niks oorkom. Jy kan maar doen wat jy gedoen het. Sorry my man, ek jou sê, ek het eendag, ons het by 'n manneoggend gewees, en ek praat met 'n ou, en ek wil hom sê, die wegraping is naby. Toe sê hy vir my, dit staan al lankal in die Bybel geskryf, die wegraping is naby, 2000 jaar terug. Weet julle wat? En ek maak my oorte en ek sê, Here, gee my dat ek hierdie man 'n goeie antwoord gee. Bly so 'n paar sekondes stil en die Here praat met my en hy sê dit vir hom. Ek sê vir hom, weet jy wat? Ons almal in hierdie gemeente, almal wat hier sit, het sy eie wegraping. Amen. Wanneer is jou wegraping? Is jy gereed vir jou wegraping? Nie die wêreldse wegraping wat die Here gaan kom en die mense wegvat nie. Wanneer almal gaan vat, jou. As jy wat van 2000 jaar terug, hoeveel mense het al oorlede gegaan? Hoeveel mense het gesterf? Hoeveel mense is al gereed met sy wegraping? Hoeveel het al deur die doopwater gegaan en het in sy eie sonde teruggeklim en hy het dit gemaak nie? Hoeveel van hulle het deurgeklim en soos Jesus sy pad gevolg en van gesê, ek is heilig. Ek staan by God se voete nou. Ek gaan my 40 dae vas en deurgaan, soos Jesus dit is. Dit is ons probleem. Want is werk. Daai oomblik wanneer jy begin werk in jou verhouding met God, dan word kom Satan en hy maak jou moeg. Hy maak jou siek. As ons gaan lees in Jakobus 5, vers 14 en 15. Hy sê, as jy siek is, gaan na die ouderlinge toe. Sodat hulle kom in jou hande op en olie salf, sodat jy genesing kan vind. Nou bly hy by die huis, want hy siek. In plaas om daar in te kom en sê, pastoor, kom bid vir my, dat ek genesing kan ontvang. Maar hy wil ontvang by die huis op die TV, waar een of ander pastoor preek en sê, die heiligheid is hier. Sy teenwoordigheid is hier. Nie in jou bed en slaap. Nie in jou bed of in jou voorhuis waar jy sit en TV kyk. Ek weet, die Heilige Gees is oral. Maar waar is jou verhouding met Jesus? Hoeveel keer van julle familie of vriende kom na jou toe? Asseblief, bid gou vir my. Is dit het gebeur? Het jy al van gevra hoe lyk jou knie? Het jy al gevra hoe lyk jou knie, hoe jy voor God gestaan het met jou probleme? Baie mense is so geneig om gou te kom. Hy wil nie deur die badwater gaan nie. Hy wil nie daai deel van Jesus doen wat hy sy sonde verlies. Hy sê, mos kom soos jy is. Nie my pak klere nie. Nie wat jy is nie. Die sonde waar jy ingedompel is.
Ons is gebore in sonde. Dus kom jy moet hierdie badwater gaan. Nie doop toe jy klein was nie. Daai is 'n inseëning. Wanneer jy reg is vir God. Wanneer jy reg is en jy weet ek is reg, Here, ek gaan hier uit badwater. As ek daar uit klim, wil ek soos U wees. Ek wil uitstrewig soos U. Want selfs Petrus, as ons gaan lees in Handelinge 2 vers 38, en Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van sonde en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Sien selfs as julle sien Johannes, Jesus, Petrus. Verskillende plekke in die woord wys hy vir ons. Bekeer jou en laat jou doop. As enige vir my in hierdie woord kan sê, in hierdie woord wat ek in my hande het, en hy kan vir jou my sê, daar staan geskrywe, doop jou en dan bekeer jou, dan moet hy dit vir my wys. Dan gaan ek 'n ander Bybel soek, want myne is nie reg. Maar ek weet myne is reg, want my God het die mense gemaak, die mense gekry om hierdie woord te skryf, so wat hy sê. Want jy kan nie eers gaan bad en dan bekering kom. Kom ons sê, jy klim uit daai badwater, jy stap hier uit. Iets gebeur met jou. Ek preek dit op niemand, maar besef jouself. Vat jou nie 'n dag om van jou verslawing te los. Want Satan weet. So oomblik wanneer jy jou hart vir God gee, gaan hy jou aanval. Elkeen van ons wat hier sit, wat sy hart vir God gegee het, hoeveel keer het Satan jou hart aangeval? Hy het net jou moedeloos gemaak soos hy met Job gedoen het. Hy wil hê jy moet opgee, sodat jy kan terugval. Want jy het deur die doopwater gegaan. Maar as jy lank deur die Heilige Gees gelei word en 'n verhouding met God gebly het, sal jy staande bly. Soos ek lees in 1 Petrus 1:14 en 16. Soos gehoorsame kinders. Wat wil dit sê? Soos gehoorsame kinders, as jy deur hy bad gegaan het, is jy nou 'n gehoorsame kind van God. Dis moet ek sê. As jy Christen, ek is 'n kind van God, want hy sê hierso. Moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlike wat tevore en julle ontwetenheid bestaan uitdoen. Maar soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Iemand sê, is heilig. Ons moet heilig wees. Want as jy deur dat badwater is, toe oom Rudolf van my gesing het daai, wees heilig, heilig. Sê ek, daar sê my preek. Rudolf Nols. Hy het volgens my, die Here het maar wat gesê, ons moet heilig wees. Toe hy liedjie sing, toe weet ek sommer klaar, hier staan dit staan in my woord geskrywe. Dis 'n bevestiging deur elke liedjie wat ons hier gesing het. Alles wat ons daar moet doen, dit is ons in die werklikheid ook moet doen. Want as jy deur die doopwater, jy roep ons die Here, vat my na die, kom haal my uit die doopwater uit. Jy het na die rivier toe gestap. Ek wil saam jou gaan, Here, hou my vas. Bring my nader aan U, want ek het U nodig. Want as jy daar is en jy stap saam met hom, sal jy nie val, want hy is vir jou net soos jy is. En hy sal jou dra soos jy is. Nou ja, maak die Here vir my oop, wat Pathesa, die man wat verlam was. Ons almal is verlam, voordat jy in die badwater gegaan het. Hoekom dink julle het hy nie in die badwater ingekom nie? Weet jy hoekom? As jy gaan mooi lees daai stuk, daar was verlamdes en siekes
Maar kom net hy, die enigste verlamde, wat het nie gemaak het nie. Hoeveel jare het hy gesukkel om met daai water te kom? Wat van die ander wat verlam was? Hoekom het hulle almal by die badwater ingekom? Waar hy? Enigste man. Weet jy wat? Hy was nie reg om in die badwater in te gaan. Want Jesus het gekom toe hy reg was. Amen. Soos ek en jy. As jy deur die badwater gekom het, is dit sonde gehad. En as jy nou mooi hoor, al Jesus se getuienis wat ons hoor, met elkeen wat hy spreek, dan sê hy vir hulle, na hy het gesond gemaak het. Moenie teruggaan in jou sonde. So as jy deur die badwater gaan en jy gaan terug in jou sonde in, dan help dit jou niks. Wat help dit jou? Want as jy in daai area van jou wees, van jou wegraping, jou land wat jy skoon maak, want dit is jou land wat jy skoon gemaak het, want jy kan nie gaan plant in 'n land wat nog bossies het, maar daar onkruid en wat dinge is wat jou saad gaan belemmer. En as jy jou saad geplant het toe jy daar uitgekom het, jou land is skoon en jou saad is geplant, want jy het dit geplant toe jy daar deur is. Toe jy uitgeklim. Nou maak God dit nat, want dit is jou verhouding met God. Die verhouding wat jy met God het, met hy doop, elke oomblik van jou dag en jou lewe, jou wegraping waar jy voor beklei. Want Satan gaan kom soos 'n dief in die nag, om jou weg te voer. Is jy gereed? Is jy gereed om weggevoer te word? Met jou wegraping. Nie die wêreld, jou wegraping. Ons almal moet besef vir jouself. God het ons twee dinge gegee. Hy het jou wil en 'n keuse gegee. Watter wil jy hê? Watter keuses het jy? Jou keuse begin by jou. Nie by jou maatjie nie, nie by jou vriend nie, nie by jou vrou nie, by jouself. Ek wil my Here dien. En my vrou wil die Here dien en my gesin wil die Here dien. Want jy begin by ek. Want as jy nie by ek gaan, jy moenie wag dat sy begin nie, want dan gaan jy agterbly. Moenie wag dat jou kind begin by jouself om die Here te dien. Kolossense 12, dag 2, ons gaan lees in Kolossense 2. Omdat julle saam met hom begrawe is in die doop, waarin julle ook saam opgewek is, deur die geloof in die werking van God, wat hom uit die dode opgewek het, en julle wat dood was, deur die misdade, sien jou misdade wat jy gepleeg het elke dag, toe jy daar aangegaan het voor die doop, jou misdade, en die onbesonderheid van julle vlees, het hy saam met hom die lewend gemaak, deurdat hy julle al die misdade vergewe het. So as jy daar deur die badwater uitgeklim het, is jy vergewe my man. Daar is nie meer sonde op jou nie. Want as jy daar uitgeklim het, moet jy besef, ek is nou heilig. Deur jou heiligheid en die verhouding met God, gaan jy die ewige lewe beerwe. Onthou net wat die woord sê, hy sê baie is geroep, maar min gaan dit kry. Is jy een van daai? Dan gaan ons begin na die doop kyk. Die doop bestaan uit Grieks, baptizo, indruk, onderdompeling. Die doop beteken red. God red ons deur die doop in ons sonde wêreld. Want jy het jou afgewas met die sonde. Markus 16 vers 6 sê hy wat glo en hom laat doop, sal gered word
Maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. Nou wat ek sê, jy moet leer en dan gaan doen. Want as jy nie gaan leer, wie is God? Wie is Jesus nie? Wie gaan jy dan weet, as jy deur hy doopwater, vir wie doen jy dit? Om 'n kind van Jesus te word, moet jy deur die doopwater gaan. Ja, want jy moet glo wat in die woord staan. As jy vir enig al hierdie woord sê en sê vir hom, lees hierdie woord vir my, verstaan jy? Hy gaan vir jou sê, totaal nie, hy weet nie wie dit is nie. Hy het gehoor daar's Jesus. Hy het gehoor daar's 'n God. Maar hy weet nie wie dit is nie. Dus kom hy met die lering kry. Die woord sê, ons moet weer gaan die lering doen. Die doop is tot vergifnis van sonde. Jy word vergewe. Elkeen van ons word vergewe. Ons moet ook jou vriend vir. Dit help nie. Pietie het vir my kwaad. En ek is vir hom kwaad. En ek gaan deur die doopwater en ek kom uit. En ek sit nog steeds met Pietie se kwaadheid in my. Want dan help hy doop jou ook niks. Want voor jy na die doopwater is, moet jy al klaar vir Pietie vergewe het. En jy moet na Pietie toe gaan sê, Pietie vergewe my wat ek in jou gedoen het. Want as jy deur die doopwater kom en Pietie jou nog nie vergewe nie, en jy dan nie vergewe nie, dan baie doop jou, seker. Want die omdat jy dan kan uitgaan, en iets gebeur hier op jou pad, en jy het nie vergifnis gevra nie, dan help het jou niks. Waar gaan jy heen? Dan die doop moet geskied deur onderdompeling, soos ons gelees het, in Matteus 3, 13 tot 16, soos ek gesê. Toe het Jesus in Galilea na die Jordaan Johannes gekom, om hom gedoop te word. Maar Johannes het hom ernstig teëgestaan en gesê, ek het nie nodig om deur u gedoop te word, en kom u na my toe, maar Jesus het geantwoord, vir hom gesê, laat dit nou toe, want so pas dit ons om alle geregtigheid te vervul. Daarna het hy hom toegelaat. En nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik uit die water opgeklim, en meteens gaan die hemele vir hom oop, en hy sien die gees van God, soos 'n duif neerdal op hom. Oomblik wanneer jy deur daai doopwater gegaan het, en jy is heilig, en jy kom aan die kant heilig, het die hemele klap vir jou oopgegaan. Hy het vir jou oopgegaan, want jy is heilig. En as jy daai 40 dae aanhou met jou heiligheid, saam God, met 'n verhouding te bou wat jy doen, staan jy oggend op en bid voordat jy jou dag begin. Staan jy op vanmôre of vanaand voor jy gaan slaap en sê dankie Here. Selfs in die dag. Ek weet daar baie mense wat selfs as hy ry en sê, Here, dankie vir die natuur. Dankie vir dit wat jy doen. Dankie vir die kos op ons tafel. Ons moenie net vra nie. Ons moet sê dankie ook. Want dit dankie dat ek deur die doopwater gegaan het, dat ek kan heilig is. Want as ek nie deur dit gegaan het nie, dan was ek nog in 'n ander wêreld gewees. En dit help ek dat deur gaan ek bly nog in 'n ander wêreld, as ek nog steeds hier ek is. Die ongewaste. Dan bly jy ongewaste. Dan word die doop vergelyk word met 'n begrafnis en opstanding. Jy nou wat sê, as ons gaan kyk na Romeine 6, dan moet jy baie lees van, hier is waar die Jesus ons baie mooi vertel. Want so sal ons sê, sal ons in die sonde bly, dat die genade neerword? En as jy deur die doopwater gaan jy in die sonde bly? Ek gaan op God se genade staat maak. As jy gesien het wat het met Saul gebeur? Hy het alles gehad in sy lewe en hy het dit net so verloor. Alles. Omdat hy tot God se genade vertrou. En dit het net, want hy het in die sonde wêreld gebly. En so het hy dan alles verloor. Hy het tot God ook verloor. Nee, stellig nie. Ons wat in sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Hoe weet julle
nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Ons het dus saam met hom begrawe, deur die doop en die dood, sodat net Jesus Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in die nuwe lewe kan wandel. En deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit tog wees, deur die aan sy opstanding. Sien julle? Wat sê die doop van ons? Dis soos 'n begrafnis, wat Jesus vir ons gelei het, vir jou sondes, vir my sondes. En as jy bereid om deur daai doop te gaan, met jou sondes wat jy elke dag doen, en dit vir jou nader bring, as jy daar uitklim. Ek was dood, die donker wêreld. As jy jou kop onder, jy maak jou oop of toe. Kan jy my sê? Maak jou oop toe, nee. Wat sien jy? Donkerheid. Maar as jy jou kop oplig en jy sien die lig, wat sien jy? Alles om jou. Dis presies wat die dood was. Jy was dood, het was donker. Die kop opgelig, en die nuwe lig was. Dis 'n nuwe mens. Vers 8 sê vir ons, as ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Ons sal saam met hom lewe. Omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgestaan het uit die dode, nie meer sterf nie. Die dood oorheers oor hom nie meer nie. Want die dood was hy gesterf het hy vir die sondes eens en vir altyd gesterf. En so, jy sal daai sonde vir altyd vergewe. Moenie na Pietie toe kom as jy daar deur en sê, jy skuld my geld nie. Ek is kwaad vir jou, want jy het my nie. Vergewe hom 'n bietjie. Kan jy betaal? Jesus gaan dit vir jou dubbel teruggee. Hy gaan dit vir jou dubbel teruggee, want weet jy hoekom jy deur daai badwater is, jy dit ons afgestel, jy het dit verlos. En dit help jy kwaad vir hom. Sê dit al, gee weg. Die Here sal voorsien. Die doop moet ook geskied in die naam van Jesus. Kolossense 3 vers 17 sê vir ons, en wat julle ook al doen, in die woord, hoor wat sê die woord, in die woord, of in daad, dit wat julle doen elke dag, jou dade, en alles, jou werke, nie net Sondag by die kerk nie, ek maak nie die hek vir die kerk oop, of ek gee nie die kerk uit, of ek doen iets vir die kerk. Wat doen jy in die week van Maandag tot Sondag? Jou werke. Alles. In die naam van Here Jesus Christus. En dan God die Vader deur hom. Wat ek nou nog gesê, dankie vir dit wat julle alles doen. Dit is die dele van die doop, wat ons moet weet. Jesus het vir ons die voorbeeld gestel, deur homself te laat doop. Dis wat ons gelees het, Petrus 2 vers 21. Want hierdie is julle geroep, omdat Christus ook vir julle gelei het, en julle 'n voorbeeld nagelaat het, sodat julle sy voetstappe kan navolg. Sien jy? Ons moet wat ek julle gelees het, die doop, ons moet nou doen wat hy doen, ons moet doop, ons moet alles doen wat hy doen. As jy deur die water gegaan het en jy begin doen wat God Jesus vir ons wil doen, hy het mense gemaak. Hy het nie net gegaan, hy is nou heilig, hy het gaan werk. Wees daders van die woord. Wees daders vir Jesus. Maak jou hart oop. Kom praat met mense oor die woord, wat dit nie ken nie. Want dis hoekom, daar kan nie net pastore wees nie, daar kan nie net predikante wees nie. Hy sê, die oes is groot, en die arbeiders is min. Kom jy ook en help die oes wat groot is, en die min arbeiders wat daar is.
Want baie van my sê nee, sy sonde gaan groter wees om by Here toe kom, want as hy verkeerd doen en hy se predikant, ons sy straf groter en erger, soos wat hy dit wil doen. Want is eerder dat ek hierdie bietjie straf kry, as wat daai groot straf kry. Dis nie waar het gaan, het gaan om jou lewe reg te kry. Om saam met God die pad te loop, om die werke van God te doen. Die naam van Jesus. Ons lees allemaal van Jesus. Ek weet baie ons noem die Hebreëse name. Weet julle, ek leer my God Jesus ken. En so leer jy ook Jesus ken. Jy leer Jesus ken en jy ken van God ken. Want jy weet wie hy is. Want hy gaan jou doop. Want as jy doop, dan sê jy in sy naam, hy sê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies. Hy sê nie net van wit mense nie, hy sê nie net van koolies nie, hy sê nie net van wat ek wil wit, wat doen met Indiërs, hy sê nie net blank of nie blankes nie, hy sê al die nasies, jou vriend, dalk jy wat langs jou werk, daar wat die baksteen optel, of jou wat in jou tuin werk, het jy al vir hom gesê, die Here is lief vir jou? Het jy al vir hom gesê, dit wat jy het, wat hy het jou na my pad toe gestuur, sodat ek jou kan werk gee, want hy is lief vir jou. Jy weet, jy kry swaar, want, het jy al vir hom precies gesê, Jesus is lief vir jou. Hy wat die petrologie is daar, en hy gooi in, het jy al vir hom gesê, het jy al dankie vir die Here gesê vir jou werk? Het jy al vir hom dankie gesê, dat jy brood op die tafel het? Want die Here is lief vir jou. Hy is lief vir ons almal. Dus kom hy sê, dan sê hy, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En, wat dat sê, en leer hulle om alles te onderhou. Alles te onderhou wat ek julle beveel het. Nou wat jy sê, jy is 'n prediker of iemand die voorstel, hoe kan jy om die mense leer daar buite? Hoe kan jy vir hulle leer as jy deur die doopwater gegaan het en jy sit met dieselfde sonde? Enige prediker wat in enige sonde nog is en ek kom leer, die Here sê hierso, leer hulle my en onderhou wat ek julle beveel. Hoe kan jy nog in sonde staan en voorstaan en vir die mense sê? Jy het baie ons het enige ding vir my sê, maar my predikant rook dan nog. Hou, sorry. My predikant drink nog 'n bier saam met. My predikant doen dit nog saam met. Dis nie een keer, ek het dit al baie gedoen. En ek is jammer om te sê, as jy volgens die insetting van Jesus Christus is, dan sê hy dit hierso, gaan lees, Matteus 28 vers 19, en kyk waar pas jy by Jesus in. Wat leer jy jou medemens? Elkeen van ons, wat leer jy jou medemens wat langs jou is? Wat dink jy vandag? Wat het die doop vir jou beteken? Elkeen wat is, die wat al deur die doopwater is, die lering wat jy ontvang, die doopwater wat jy is en waar jy vandag is. Wat het jy geleer? Daai water wat jou was heilige water. Die tempel waar jy opgestaan was, Satan jou vertyker jou, die versoeking jou. Die heiligdom van God, hier waar jy sit. Hou my daar. Eer God die Vader, en hy sal jou ook eer. Want hy sê, eer jou vader en jou moeder. Want nou, Jesus is ons Vader. Jy moet hom eer. Nie jou kinders moet jou ook eer nie, want ek is ook 'n vader. My kinders moet my eer. Maar eer jy Jesus, jou Vader.
Want as jy hom nie eer, en jy sit in die wêreld, het jy nie 'n verhouding met hom. Want as jy 'n verhouding met hom het, elke dag, hoor, jou Bybel moet eintlik uit mekaar uitval. Jy moet jou blaai eintlik so keer, of hy moet geïnk wees. Dis wanneer jy 'n verhouding met hom het. Want jy maak merkies. Ek wil hierdie ding sê, ek wil daai ding, ek onthou hierdie, jy skryf dit neer. Ek weet baie ons Bybels lyk soos 'n tekenboek. Weet jy hoekom? Met 'n verhouding met Jesus. Dan het weer 200 ek sê, daar's daar 'n vrou wat het baie papier het, is dit sy. Jy moet so baie Bybel stuur, hier's 'n stukkie, daar's 'n stukkie, daar's 'n stukkie. Want as daar 'n vrou kan wees met papier, is dit sy. Ek beloof julle, dan sulke steks. En sy het elke keer iets nuus. Maar dis hoe skoon wanneer verhouding met Jesus. Maak die Bybel vol. Myne is vol datums. Elke dag as ek skryf, sit 'n datum, ek sit 'n tyd by. Want môre kom ek hier sê, maar ek het 4 jaar terug hierdie woord geleer. Die Bybel is baie dik. Om hom deur te gaan is nie maklik. En as jy die Bybel die eerste keer deurgegaan het, en jy gaan hom die tweede keer of die derde keer, verskil hierdie Bybel elke keer op verskillende plekke. Amen. Hy sal nooit vir jou die woord gee, presies dieselfde wat jy die vorige keer gehad het. Want dis hoekom sy woord lewendig is. Dis hoekom jy die doop is, want jy deur die doop is hy lewendig, jy's lewendig. Want dan streef jy na Jesus. Jy streef na hom, wie jy lief. Want jy het hom lief, en hy het jou lief. Kom ons sê dankie vir die Here. Tot. Amen. Here, ons sê dankie vir die Here dat U die woord ons gegee het, en dat elkeen sal verstaan wat U vir ons gegee het, Here. Here, U het ons elkeen 'n pad gegee. Van ons paai is baie moeilik. En van ons paai is baie maklik. Maar dit is hoe die Satan voor ons elkeen staan, Here, soos hy voor U ook gestaan het. Maar U het hom altyd gesê, daar staan geskrywe. Hoekom ons as mens dit nie ook vir hom ook sê, daar staan geskrywe. Ons vra die krag, die heerlikheid, by elke man, vrou en kind wat in hierdie wêreld is, wat U aanroep vandag, Here. Selfs die wat U nie eens ken nie, Here. Verhard nie hulle hart nie, Here. Maak hulle los van daai dinge wat hulle vashou, Here. Laat hulle 'n lering kan begin om ook deur die doopwater te gaan, sodat hulle kan heilig wees om by U uit te kom, Here. Ons almal wil die ewige lewe hê, maar is hulle bereid om te opoffer, Here? Soos U vir ons opgeoffer het, om vir ons sondes te sterf. En ek sê dankie daarvoor. En elke man, vrou en kind wat in hierdie teenwoordigheid is, weet ek, hulle sê ook dankie, Here. Want U is genadig. U gee ons die pad van wysheid en insig. U het ons geroep, elkeen wat U is. Daar's baie wat verlore is, Here, en ons bid vir hulle. Raak hulle aan na buite, Here, sodat hulle kan sien wat om hulle aangaan. Haal die skil van hulle oë af, Here. Want as hulle nie sien, of hulle nie hoor, kan hulle nie verstaan, Here. Here, soos U in die woord altyd sê, die wat 'n oor het sal luister. Laat hulle luister, Here. Verander hulle, Here. Verander hulle landgebied. Gaan nie oor hoe groot die land is, of hoe klein die land is, hoe mooi jy kan bid, of hoe mooi jy kan lees, Here. Dit is ons hart wat na U toe kom. Maak ons harte oop, Here, sodat U in ons harte kan werk. Waar dat vuil is vandag, maak dit skoon. Maak dit skoon met die bloed van die lam. Want Here, wat U is teenwoordig. Elkeen wat moeg en tam is, Here, huwelike wat uit mekaar uitspat, ons hoor baie wat huwelike wat nie meer wil aangaan, Here. Here, U is die genees, Here. Ons tree net in vir hulle, Here. Daai gap wat daar is tussen hulle en U, tree ons in vanmôre en vra die Here, vul daai gap met die Heilige Gees, sodat hulle kan besef wat net een God. Daar's nie twee, net een. En dit is U naam, Jesus Christus. Nie omdat ons dit verdien, Here, maar in die naam van Jesus Christus.
Amen. Nou die